Hierdie is so embarrassing om te post, but it has to be done. Julle, ons tuin is letterlik 'n oerwoud. En ek kan ongelukkig nou nie hierdie keer die winter blameer nie, maar ons het wel vir Storm Lillian gehad lately. Nou behalwe vir die goedjies wat omgewaai is en weggewaai is, kan ek nou ongelukkig nie vir Storm Lillian blameer vir al die onkruid nie. En vir die feit dat my hot tub nou 'n living potplant is. En julle, my umbrella is fighting for his life out here. Mr. A Million Tentacle Bush has no chill. Die lus vir tuin uitsort het my finally vandag getref. So kom ons sort hierdie disaster uit. Julle, it is bad. Heel eers, kom ons gaan red net vir Sambrella. Julle, hierdie bos het my sambreel se privacy totaal en al ge-invade. I was pulling things out of things that I didn't even know was things. Nou right, julle, kom ons sort hierdie hot tub uit. Nou hierdie ouetjie kort 'n verskriklike goeie deep clean. Julle, it is giving nasty quadruple draad. En ag shame, daar kan die pomp ook weer asemhaal in die son sien. Nee, o sieslik julle, ek kan actually nie glo dat ek dit gelos het om in so 'n toestand in te gaan nie. Daai filter het 'n one-way ticket na die drom toe because there is no saving that way now. In ons defense, julle ouetjies, ons werk voltyd. Ons het geen huishulpe of tuinhulpe hierso nie. Dinge gaan nie hierso so lekker soos daar in Suid-Afrika nie. Hierso moet ons letterlik alles self doen. En die lus om alles self te doen is net nie altyd daar nie. Maar gelukkig is daar darem niks wat 'n bietjie seep en water in 'n besem nie kan skoon kry nie. Sakkie moes maar kom help het hierso met die pomp. Don't get me wrong, julle ouetjies, ek is 'n very independent woman, maar as dit kom by die wasmasjien, die dishwasher en die hot tub se pomp, is ek so klein bietjie minder independent. Nou right, julle, daar is die hot tub nou squeaky clean, very lekker geskrop skrop. Met al hierdie geskuiwery het ek per ongeluk my sun lounger gebreek, maar dis alles oukei, want daar is niks wat 'n glue gun nie kan fix nie. See, I told you, good as new. Julle, toe moes ek nou gou-gou vinnig ons braaihoekie uitsort sodat dit kan reg wees vir die braai. Ek het al die garden furniture sommer net geskuif en toe 10 ton se onkruid uit die grond uitgetrek. Julle, en ek gaan nou nie eers met julle wat nie. Die brandnetels in hierdie valley neukel vir jou. Brandnetels 1, Megan 0. En ek weet julle gaan nou vir my sê, maar dra handskoene. Julle, hulle neukel vir jou reg deur die handskoene. It is wild. Na die onkruid uit is, toe het ek net gou vinnig die gras gevacuum. Toe is dit nou tyd vir 'n bietjie mooi maak. Ek het nog 'n pakkie spaar liggies oor gehad, so ek het hulle hierso by die hot tub teen die fence opgesit, maar julle kan hulle nie sien nie because the sun is mos sunning vandag. Was 'n heerlike sonnige 20 grade dag by ons. Nou right, julle, hier is die tuin nou weer mooi en netjies. My umbrella is very thankful. Die hot tub se watertjies is besig om lekker warm te raak. Die vuurtjie brand en alles lyk darem nou weer baie mooi en netjies. Nou toe julle, daai was my dag in die tuin. Ons het ook gebraai. Ek sal dit apart post. Julle moet elkeen 'n heerlike Saterdag aandjie verder hê. Ons gesels weer. Bye.